Hallo mense, ek was gevra op TikTok, my TikTok inbox en op Facebook, om te praat oor die illegal immigrants en wat dink ek en so voort en so voort. Nee, het is 'n lekker topic om te praat hier. Ek voel net hartseer vir die ou mensietjies wat daar gewerk het, ons mense wat daar gewerk het, ons mense wat werk gekry het daar by die winkels, klerewinkels, koswinkels en even by die tuckshops mense. Ek hoop net julle kry werk. Ek kan nog nie besluite neem vir die government die, en meeste van die mense wat nog met winkels gaan geloot het nie. Ek dink dis nou baie onnodig om mense se winkels te gaan loot het. Sommige mense is legal, anders is nie. Anders is illegal. Ja nee. En sommige van hulle het kinders by ons nasies. Ons Suid-Afrikaners. Ja nee. Dank bietjie ook aan die kinders. Fout is hulle wat illegal is. Dis wat drugs en goederse en al die onnodige goed aanvang. Hulle is verkeerd. Ek weet hulle is verkeerd mense. Moet nou nie vir my kom beklei nie. Ja nee. R2 suiker en R2 melk en R2 goeders en cheap goedertjies wat ons kry, ons gaan nie weer kry nie, ons sal maar nog gewoond raak aan wat ons eie mense nou aan ons doen. Hulle vra ons baie duur vir goeders, baie duur. Ons moet maar net koop want ek bedoel daar is nie weer friendosie, soos julle mos noem. Nou moet ons maar nou aangaan met die plan hierso jong mense. Die legal spanne word ook maar nou weggejaag. Hulle word geloot. Is nog Afrika teen Suid-Afrika nou. Ek weet as iets gebeur nou in ons landie, want toe gaan ons gaan nie, ek weet nie, want toe gaan ons gaan nie, want toe gaan ons hardloop, wie gaan ons vir ons huisves nie. Ons moet maar seker Australië toe gaan. Ons almal kan nie bekostig om soontoe te gaan nie, ek weet nie. Ek hoop net niks snaaksigheid te gebeur met ons Suid-Afrikaners hier, want ons het nou baie vyande gemaak. Ons is nou soos Amerika. Maar ek hoop alles van die beste.